Was dit laasweek by die reeks begin Waghtyd te Storietyd. En die vraag was: wat het die disippels gedoen vir daai 10 dae tussen Hemelvaart en Pinkster? Eerste dag het hulle 'n nuwe disippel gekies in die plek van Judas. Tweede dag, bidde gevas, bidde gevas, derde vier en so. Iewers het hulle begin stories vertel vir mekaar. Stories van Jesus. Onthou jy hoe het Jesus dit gedoen? En my storielyn of my gedagteryne is Wanneer jy die stories van Jesus se kragtige dade vertel, dan begin jy vir jouself 'n prentjie te skets van hoe gaan dit lyk wanneer ek krag kry. So hier's my vraag. Hoe dink jy gaan jou lewe lyk as jy vol is van die Heilige Gees? Wat is die prentjies wat jy het? Nou, as jou prentjies nie iets is van ek gaan dieselfde dinge doen as wat Jesus gedoen het nie, Het jy 'n baie klein prentjie van die krag van die Heilige Gees? Jy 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 leef met 'n nou, as die krag van die Heilige Gees kom, grik jy so 'n bietjie hoendervleis kry. Ag, nou, dit gaan lekker wees, gaan lekker sing, lekker bid. Ja, dit is maar net ons sê die krag van die Heilige Gees. Nee. As jy jou stories van Jesus bietjie opdate en jy begin die prentjies skryf van die kragtige dade van Jesus, dan dan begin jy te verwag Hoerie maar as ek vol word van die Heilige Gees, dan gaan ek dieselfde dade kan doen as wat Jesus gedoen het. Um daar was 'n man geweest en dan was Smith Wigglesworth. As jy hoeit boekies van hom kan optel, stories van hom kan lees, amazing out. Hy was Smith Wigglesworth het gehoor die uitstorting van die Heilige Gees vind plaas, mense word gedoop deur die Heilige Gees en hy het vir sy vrou gesê, "Ek gaan kyk wat gebeur aan daai kerke waar hulle sê jy word gedoop met die Heilige Gees." En as ek gedoop word met die Heilige Gees, en ek kan nie dieselfde dade doen as wat Jesus se disippels kon doen en wat Jesus kan doen nie, dan is dit nie regtig die dooping van die Heilige Gees nie. Dan is dit sommer net mensgemaakte goedetjies. Nou ek weet nie van jou nie. Ek het al baie mense gehoor wat sê hierdie kerke doop in die Gees, vol van die Gees. Waar is die krag daarvan? Hierso's probleem. Ek dink nie ons het vir mekaar genoeg stories vertel van hoe gaan dit lyk wanneer ek vol is van die Heilige Gees nie. Hoe gaan ek my vrou lief hê? Hoe gaan ek my vyande lief hê? Hoe gaan ek soos Jesus met krag lewe, met wysheid lewe, met gawes lewe? Ons is tevrede met 'n baie pap lewe, vol van die Gees, komsdag. So, wagtyd is storietyd. Kom ons vertel vir mekaar stories van die kragtige werking van Jesus, vol van die Gees, en ek en jy verwag om net soos Jesus en sy disippels te leef as ons ook vol is van die Heilige Gees, die belofte van die Heilige Gees ontvang. Nou laasweek vir jou die storie vertel van die man wat deur die dak moes sak om genesing te kry, toe die kritikus kom en die mense val hom en Jesus aan oor jou sonde is vergewe, toe kry hy nie net vergifnis van sonde nie, maar toe kry hy sommer ook genesing, hè, nee, wonderlike storie. Dat die kritiek in jou lewe gaan baie keer vir jou genesing moet. Vandag vir jou ek jou vat, ek dink nie ons gaan die hele stuk kan lees nie, maar ek wil jou vat na die besete van Gedara toe. Dit was 'n streek buite die Joodse streek. En Jesus het soontoe met die boot en daar het hulle 'n man gekry tussen die grafte en Jesus bevry hom. So, 9 dae, 10 dae sit die disippels en wag vir die belofte van die Heilige Gees en iemand begin vertel. Onthou julle hoe lief was Jesus om na die ander kant toe te gaan? Nou, nou, en hulle dink die ander kant beteken onthou julle hoe was lief was Jesus om met ander mense te meng? nie net met Jode nie, nie net met mense soos ons nie, nie net met die 12 stamme van Israel nie. Onthou jy hoe lief was Jesus om na die ander kant toe te gaan? Onthou hy daai een keer toe ons na die ander kant toe gaan, toe kom hy ou op pos afgehardloop? Hy goeie Gert, ek het geskrik. Jy weet, hy was half kaal gewees. Hy was kettinge om sy arms. Hy was geskeer en vol bloed en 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 hy het so 'n mal ding geskree. Onthou jy daai dag? Almal se oë so groot. Joe, grys geskrikel hy daag. Jo, daardag was so skerry daag. Nee, daai dag reg gedink, jo, dis die einde, weet jy? So hulle begin vertel. En dan sê hulle onthou die bauer van Jesus, hoe het hy hom met een woord gesê, bly stil? En hy het baie gedrein. Onthou julle dat, maar kom ons gaan lees die storie. Kom kyk ons daarna. Markus 5 vers 1 sê hy: "So het hulle by die oorkant van die see aangekom. Die ge, die Geraseeners, dit is nou die Gaza of die eh uh, Gedara streek, die ge, Geraseeners het in daardie gebied gebly. Was nie Jode nie, was nie deel van die 12 stamme van Israel nie. Baie belangrik. Jesus het skaars uit die skei uit geklim of 'n man met 'n demoon val regop hulle af. Hy het uit die begrafplaas aangestorm gekom, want dit is waar hy gebly het. Hy was woes en onbeheerbaar en die mense kon hom nie eers met ketTINGS vasbind nie. Hulle het probeer om sy hande en voetings, voete met ketTINGS te boei, maar dit het niks gehelp nie. Hy het uitmekaar geruk. Die bloedstollende gulle van die man het dag en nag oor die grafte tussen die heuwels weer klink, terwyl hy homself met skerp klippe stik en kap. Hae Jesus van ver af sien aankom en dadelik na hom toe gehardloop. Hy het op sy knieë voor Jesus neergesak. So hard as wat hy kon het hy geskree. Seun van die Grote God, wat kom soek u hier? Ek smeek u, moet my nie pynig nie. Jesus sê toe vir die bose gees, "Gee pad uit hierdie man uit, jou slegte gees, maar eers sê vir my jou naam. Kom kom ons stop hier. Ek weet van jou nie maar ek het ek het 'n paar pelle wat wat bang is. Uh, ek gaan dit nou maar mooi sê. Hulle is vrek bang. Okay. As ons op die plase is of iewers en ons kom 'n cockroach aangehardloop of 'n spinnekop of fossiene skerpijoon en ek vang die ding en dan begin ek ek buig groot manne, gro groot manne. En van hulle was springbok rugby spelers. Ek gaan hulle name noem nie. Hulle het nommer 13 gespeel. Okay, maar groot manne hardloop soos babietjies weg vir ou spinnekop jy of 'n goggatjie. Nou ek kan net imagine. Tussen daai paar dissipels van Jesus nou moet dokhou bangbroek geweest het. En hy oomlik toe hulle uit daai boot uit klim en hy hoor hy ou aangehardloop kom met wat is dit die woord wat hulle mooi gebruik bloedstollende gulle. Ek het sulke pelle wat terug in daai boot klim in reverse kap en maar dis hier kom ons weg. Haai ou ek wou prentjie mense. Kan jy dink daai angs, daai spanning, daai O god, wat nou? O Jene, wat gaan ons doen? Hierdie ou slaan klippe stikend, hierdie ou breek kettingse, hy gaan ons almal doodmaak nou. Hier is dit nou. Daai power storie wat hulle onder mekaar vertel. Kan ek kan ek nou net een trekkie terug aan in die storie? Dit was aan die oorkant van die Joodse gebied. Ek dink die disippels het daar van mekaar gesê: "As ons vol word van die Heilige Gees, dink jy dit gaan net vir die Jode wees?" As ons soos Jesus vol word van die Heilige Gees, dink jy ons gaan ook 'n liefde ontwikkel vir mense wat anders is. En ek dink hier is een van die grootste kentekens van 'n lewe vol van die Gees. Jy's nie net lief vir mense soos jy nie. Jy's lief vir al God se mense. En Jesus het gereeld na die oorkant toe gegaan. Dan sê hy vir sy disipels, kom ons gaan weer daar na die oorkant toe. Hy het nou klaar gewerk tussen hierdie Jode en hierdie klomp wat met hom beklei en die skrifkenners en die fariseërs en die fites en die issues. Kom ons gaan weer 'n bietjie oor daarna aan die ander kant toe. En hy het 'n liefde vir daai mense gehad en hy het hulle bedien en hy het wonderwerke gedoen en ons het klop stories van die oorkant. Hier's net iets. Is jou lewe vol van die Heilige Gees? Ja of nee? Jy sê hoe weet jy? Het jy 'n liefde vir mense wat anders is? En die disipels vertel mekaar hierdie storie en vra, as die Heilige Gees oor ons kom, gaan ons ook 'n liefde verander hê. Kan jy onthou op Pinksterdag, toe die Gees oor hulle kom, toe staan mense uit elke stam en volke, nasie en taal wat daar bymekaar is en hulle begin in vreemde tale praat en mense hoor die goeie nuus van God, elkeen in sy moedertaal, 'n klomp weerd mense, vreemde mense mense van die ander kant, mense van die hoëre kant, mense wat anders as ons is. Hier's 'n groot kenmerk teken van 'n lewe vol van die gees. Het jy liefde vir mense wat anders is. Okay, nou kom hier die man aan gehardloop. Hy val voor Jesus neer. Hy weet van die krag van God, die bose binne in hom weet van die krag van God en hy begin skree en hy skree uit die top in van sy stem, groot God, uh, moenie kom om my te pynig nie. Wat gaan jy aan my doen? En Jesus sê, "Geem aan jou naam." Oké, okay, kom ons gaan lees verder. Hy vra vir hom, wat is jou naam? My naam is Ligio, want ons is baie. Kom die antwoord. Die slegte gees het Jesus gesmeek en gesubad om hulle nie uit die area te verwilder nie. Enkie daarvandaan, teen die skynste, was daar 'n trop varke. Die demone smeek Jesus toe, asseblief. Ons vra mooi, as ons uit die man ja, as u ons uit die man jaag, laat ons tog toe om in daardie trop varke te gaan bly. Net, net interessantheid, dis hoe ons weet Dis nie Jode aan die ander kant nie. 'n Jood eet nie varkvleis geet nie, nê. Ou Testamentiese wet. So hierdie was heidene mense in 'n Joodse oog was hierdie garaseners of 'n uh, 'n uh, uh, die besetting van Gedara, daai gebied. Mense het dit was nie Joodse vriendjies nie. Dit was nie, ag ons hou van hulle ook, hulle is oulik nie. Daai mense eet varkvleis. Dis wat hulle gesê het. Gezet. Wie kan so laag daal? Vir wat gaan Jesus na daai mense toe? Hulle is anders as ons is 'n ander groepering mense, is 'n ander kultuur, is ander mens. Jesus was lief vir hulle. As jy vol is van die Gees, is jy ook lief vir hulle. Okay. Hulle vra, kan ons in die varke ingaan? Skaars het Jesus hulle toegelaat of hulle is uit die man in die varke. Die varke het heeltemal mal geword en hulle het verwilder op loop gegaan teen die skenste af die see in. Daar was omtrent 2000 en die laaste een van hulle het versuip. Groot storie, 2000 varke versuip. Nou, wat gebeur in daardie dorp? Die varkoppasser is toe na 'n uh, stofstreep daar weg om vir almal in die dorp en in die omgewing te gaan vertel wat gebeur het. Van oral af het die mense gestroom om te kom kyk. Daar aangekom, sien hulle die woeste man rustig by Jesus sit. Hy was netjies aangetrek. Uh en het normaal opgetree soos enigiemand van hulle. Dit het hulle bang en onseker gemaak. Die mense wat dit alles gesien het, het natuurlik vir almal en besonder vir vertel wat met die woeste man en die demone en die varke gebeur het. Die mense uit daardie gebied was egter baie ontevrede en het Jesus gevra om pad te gee. Ek bedoel, hy kos hulle geld. 2000 varke is dood, nee, hè? Jy kan nou dink 'n storie, maar hier's hierdie man genees, wonderlik. Toe Jesus in die skei klim, vra die man wat die demone gehad het, um om baie mooi of hy nie saam met hom kan gaan nie. Hier is 'n baie mooi storie. Jesus wou nie gaan huis toe waar jou mense is wat vir jou wag. Gaan vertel hulle hoe goed God of die Here vir jou was en wat hy alles vir jou gedoen het. Die man het nie gestrei nie. Hy is daar weg en het vir die mense in daardie streek, hulle noem dit die 10 stede, um, gaan vertel wat Jesus alles vir hulle gedoen het. Die mense se monde het oopgehang van verbasing oor sy verhaal. Hier is vir my gou 'n paar oulike goedjies. Een, die demone vra, "Kan ons in die varke ingaan?" En Jesus gee toestemming. Gebrou, hy gun 'n demoon wat hy omvra. Die mense van die gebied vra Jesus moet weggaan. Jesus gun hulle wat hulle hom vra. Jesus sê, "Goed, ek klim in die boot, ek gaan julle verlaat." Die man wat hy nou net genees het, vra, "Jesus, kan ek saam met jou gaan?" En Jesus sê, "Nee." Hy sês al vir jou nee gesê. Hy het al vir my 'n paar keer nee gesê. Hy het al vir demone ja gesê. Hy het al vir mense wat niks van hom hou nie ja gesê. En vir my wat sy kind is vir wie hy al baie wonderwerke doen, sê hy baie keer nee. Het al vir jou nee gesê. Ek dink Petrus hulle sit daar en vertel hierdie storie vir mekaar weer. En hy sê: "Ja, hy was 'n weerdag, hè." Hy sê vir die demone ja, kry jy hulle varke? Hy sê vir die mense wat daar bly, "Ja, ok, ek gaan weg." Maar hy sê vir die ou wat ons nou net bevry het, amazing hang geraak het, daai ou gaan lojale aan ons wees. Hy gaan ons, hy gaan ons sakke dra, hys al vir my water ingooi. Man, ons het 'n slaaf gekry. Laai hom in die boot, vat hom saam, laat hy vir ons werk. Jesus sê vir hom nee. En stuur hom terug na sy mense toe. Ek dink net hier Petrus hulle vra, dink hulle Jesus gaan in die volgende paar maande vir ons opnees sê? Dink julle ons gaan uitdagings kry wat baie moeilik is en dan vra ons vir hulp en sê hy nee? Dink julle Die lewe gaan nie altyd fair wees nie. Ek dink hierdie storie leer ons baie meer oor Jesus, oor my en sy verhouding, oor ja en nee en beantwoording van gebed as wat ons wil weet. Partykeer sê hy vir jou nee want hy het 'n groter plan. Hy stuur hierdie man terug na hierdie 10 stede toe. En hy sê hulle wil nie na my luister nie. Jesus Christus, die seun van die lewende God, wat nou net demone uitgejaag het, meer as tweede, 'n leg jou demone met een woord gestuur het. Hulle wil nie na my luister nie, maar weet jy wat? Hulle gaan na jou luister. Want jy kom uit hierdie gebied uit. Jy's een van hulle, jy's 'n kind van hulle. Ek kan ek vir jou weet jy Jesus moenie afkom na jou dorpie toe en die evangelie kom verkondig nie. Juist daar. Hy wil jou gebruik. Jy sê nee nee ek nie. Anders weet jy Hoe katter hoeveel demone het ek in my? My maal sê ek's mal en almal sê dit of dat of my baas of wat. Hey, jy is dalk presies die regte kandidaat. En jy vra Jesus, "Vat my uit hierdie dorp uit?" Of jy vra vir Jesus, "Kom af om kom help ons?" Of kom in ons kerk in of Jesus kom in ons predikant of Jesus en Jesus sê nee. <laughs> Doen jy dit self. Vertel net vir mense wat het ek alreeds vir jou gedoen? Ek dink Paulus, Petrus, hulle daai klomp in die boefret trek, gesels met mekaar en sê vir mekaar: "Weet julle ek wens Jesus kan terug afkom. Hy het nou opgevaar hemel toe. Ek wens hy wil afkom want ons het 'n groot werk hier. Nou moet ons hier die kerk bou van van die grond af, van scratch af, van niks af. En ons is hier die paar mense in hierdie boefret en ons is bang soos dinges en ons weet nie wat gaan gebeur nie. Ek wens Jesus kom terug en raai wat sê hy vir hulle? Nee. Ek stuur vir julle die Heilige Gees." En al wat jy moet gaan doen is vertel die goedheid van God wat ek deur jy vir jy met jy doen. Vertel van die krag, vertel van my liefde, getuig net waar jy is. En kom ons kyk wat gebeur. Ek jy weet wat gebeur. Daai 12 disippels trek weg en die hele wêreld verander. 2000 jaar later is daar mil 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 miljoene Christene reg oor die wêreld oor die krag van daai 12 ouens se storie. So hier's net my denke as ek nou hierdie storie luister. As ek en jy stories bou, as ek en jy teruggaan na die Bybel verhale van die dade van Jesus, die krag van Jesus. Dan begin ek en jy hoor, soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle. En julle het genoeg krag. En jy kan 'n verskil maak in hierdie wêreld. En in jou dorp hoef jy nie te trek nie of niemand hoef in te trek of weg te nie. Jy kan met jou storie met die evangelie kan jy 'n wêreld verander. Ek hoor so baie van mense hou op verskoning maak, hou op ander goed wens. Jou getuienis is powerful genoeg om 'n wêreld te verander want die gees van God is in jou. Um, net jou laaste dingie, ek dink beter as hulle vra, dink jy as die Heilige Gees oor ons kom, gaan ons ook sukkel krag hê? Kan ons ook duivels kan uitdryf? Kan ons ook mense kan bevry van jarelange se gevangenskap, se seer, se sny hulle self, se selfverwerping van tussen die dood, rondhartklop, tussen graf te leef. Mense kry prentjies in jou kop van 'n gebroke samelewing. Kom ek sê vir jou, ons praat van die besetene van Gedara. Ek dink Suid-Afrika is een groot Gedara. Hier's baie besetenes. Ja, dalk nie so erg duiwel besetene nie, maar mense loop tussen die dood rond dag en nag. Jy al gesigte sien in malls. Want ons het hier baie mense gesien. Want het jy mense gesien lag? Want het jy mense gesien live wie's great, God is good, ek lag. Ja, nee, loop heen sê gejaag. Mooi die verkeer ook gesien, op 'n bietjie snaer weer. Ons sê so. luister radio, hoet nee, kom hier werk. Die lewe is taaf. Dit lyk like soos plon besetenaars wat tussen grafte bly. Ja, jy het gesien hoe vir mense sny hulle self. Maak hulle self seer, beskadig hulle self. Jy ja, het gesien hoe vir mense is gevangene van sonde en swaar kry. So ons land is vol van besetenis van gedara. Mense wat anders as ek en jy is, ander kleer, ander taal, maak nie saak nie, anders as ek en jy is. En hier is die vraag, as ek en jy vol word van die Heilige Gees, is hierdie een van die stories wat vir ons 'n raamwerk vorm van wat sal gebeur in ons land as ons vol is van die Gees. Ons sal mekaar lief hê. Ons sal getuig. Ons sal nie almal op ons bootjie wil klim en net lekker saam met liewe liewe Jesus leef nie. Ons sal werk doen. Ons sal ons geld gee. Ons sal ons tyd gee. Ons sal terug na ons huis toe gaan en gaan getuig oor die grootheid van God. Ja, terwyl daar mense is wat sê Jesus moet pad gee, gaan hy iemand instuur en sê, "Getuig jy namens my. Gaan leef jy namens my." En gaan leef verskil. Uh, ons moet klaarmaak, maar hierdie man het rarig sy gebied verander. Geskiedenis bewys vir ons jare later, toe Paulus hulle in daai gebied kom, toets daar gelowiges as gevolg van hierdie ou se getuienis. Kom ons luister na hierdie volgende lied. Hierraaks bereid dat u my gebruik vir u kom Here, myself, um, ding waar kan ek wil met ons al met mense bid wat sê Andrius ek soek uit krag van Jesus ek soek uit getuienis van Jesus ek soek daai boldness wat in hierdie storie is kom ons bid saam Hemels Vader ons land is soos hierdie Gadara streek vol seer pyn en hartseer En eet al hoeveel mal hy ingestap en soveel van ons aangeraak genees en wonderwerke gedoen maar ons wil almal op die boot klim en saam met U weggaan Nou bid ek Here maak ons getuies in hierdie land van die krag van die liefde van die genade en ek bid saam met almal wat vandag hierdie wonderwerke nodig het om 'n getuie te wees van U. Dankie daarvoor. Dankie vir liefde, dank u liefde, dankie vir u krag in Jesus naam. Amen.